Hi julle en welkom by ons tweede video diary vir Drukkersbloed. Ons is vanaand in die studio saam met Debra Rousseau en sy neem ons titelsnit vir Drukkersbloed op. Ek weet. En saam met haar in die studio vanaand het ons vir Faith Regained. Hulle doen 'n collab. Hallo. En het gaan regtig baie goed wees vir die fliek self. So ons sien baie baie uit. Sy speel ook 'n rol in ons movie van Drukkersbloed, soos julle sal sien op ons Facebookblad. Vertel ons 'n bietjie van jou rol en wie jy is. Wel, my rol is Liesel Kraus en ek is 'n Afrikaanse sanger en op die oomblik daar is 'n bekleierery met my platenmaatskappy. Hulle beklei met mekaar oor my en Oor wat? Oor wat? Hulle sal maar moet ons sal, kyk ja, en hulle sal sien. moet kyk en sien. Awesome. Seker. Ja. Soos julle kan sien op ons Facebook, ons het al klaar 'n paar van die cast members voorgestel. Ons het vier mense voorgestel, so hou dit dop en volg ons op Twitter by Vier mense soos Ilse freaking Roos. Yes. Volg ons op Twitter by @drukkersbloed. Asseblief en vertel almal daarvan en dan gaan ons dit by julle uitkry een van die tyd. Maar ons sal julle op hoogte hou. Bly by ons blad, hou ons dop en sien julle gou weer. Bye. Bye. Bye.